Goeiedag. In ons reeks 'n ABC van geloof trek ons by die letter O. My keuse val op die konsep oop hande. Om met oop hande te leef is 'n teologiese verklaring. Dit sê, ek is nie die eienaar nie, maar die rentmeester. In 1 Kronieke 29 vers 14 bely Dawid, alles kom van u af en wat ons aan u gee, het ons uit u hand gekry. Wanneer ons ons hande krampagtig toebal, probeer ons eintlik God se rol oorneem. Ons dink ons beheer ons lewens, maar die Bybel leer ons dat oop hande die enigste posisie is waarin ons werklik kan ontvang. Jy kan nie 'n nuwe geskenk van God aanvaar as jou hande nog vol is van jou eie planne en vrese nie. Psalm 63 vers 5 beskryf hierdie houding as 'n vorm van aanbidding. Soos iemand wat sy hande oopmaak na u toe, so verlang ek na u. Maar die diepste punt van hierdie misterie vind ons aan die kruis. Kyk na Jesus. Sy hande was nie toegebal in weerstand teen sy vyande nie. Sy hande was waawyd oopgespyker. In daardie uiterste oomblik van pyn sê hy in Lukas 23 vers 46, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Dit leer ons dat oop hande nie 'n teken van swakheid of neerlaag is nie, maar van diepe, soewereine vertroue. Deur sy hande oop te laat spyker, het hy die hele wêreld in sy genade omhels. God se hande is altyd groter as joune. Sy hande is sterk genoeg vir jou vrese en sag genoeg vir jou seer. Vaderhande waaruit niemand jou sal kan ruk nie, aldus Johannes 10 vers 28. Kom ons bid saam. Here, ek laat gaan vandag my krampagtige vashou aan u beheer. Neem wat ek vashou en vul die leë ruimte in my hande met u genade. Dankie dat u hande altyd oop is vir my. Amen. Tot môre toe.